Goeiemôre. Vanoggend fokus ons weer 'n bietjie op die vrugtebedryf wanneer ons na 'n insetsel oor Hortgrou en die navorsing en projekte waarmee die organisasie besig is kyk. Dan gesels ons 'n bietjie oor landbouopleiding en ons luister wat sê die voorsitter en stigter van Agri Colleges International, Howard Blight, oor die inisiatief en waarom hy besluit het om dit op die been te bring. Dit volg na die jongste landbounuus. 'n Klimaatmodelleerder by die Wetenskaplike en Nywerheidsnavorsingsraad, professor François Engelbreg, sê die landbousektor sal aandag moet gee aan langtermynbeplanning ten opsigte van klimaatsverandering. Weerdata dui daarop dat klimaatsverandering vanaf 2030 'n meer drastiese effek sal hê en dat droër en warmer seisoene beleef sal word. Volgens Engelbreg lyk die langtermynvooruitsigte vir reënval in die suidelike dele van die Wes-Kaap kommerwekkend. Duitsland het die Zimbabwese regering versoek om dringend aandag te gee aan die vergoeding van Duitse burgers wat voorheen aan grondgryping in die Afrika-land blootgestel is. Die versoek kom te midde van samesprekings tussen die twee lande. Zimbabwe het verlede jaar aangedui dat die regering vergoedingsinisiatiewe oorweeg vir wit boere wat hul grond verloor het. Wien Monopola, 'n Noorweegse kleinhandelaar in alkoholiese drankies, het aangekondig dat hy nie nou wyninvoere uit Suid-Afrika gaan staak nie. Dit volg nadat 'n dokumentêre program in onder andere Swede, Denemarke en Noorwe uitgesaai is oor die skynbaar slegte omstandighede waaronder plaaswerkers op wynplase in Suid-Afrika moet werk en leef. Suid-Afrika is volgens kenners nie die enigste land wat hierdie tipe uitdagings in die gesig staar nie. Theo de Jager, 'n bestuurslid van Agri Limpopo, is onlangs as president van die Wêreldboereorganisasie genomineer. Die verkiesing vind op 15 Junie vanjaar in Helsinki, Finland plaas. De Jager het op verskeie rade gedien en is verlede jaar deur die Landbouskrywersgilde van Suid-Afrika as landboukundige van die jaar aangewys. Hy het hierdie toekenning onder andere ontvang vir sy rol in die kommersialisering en meganisering van kleinskaalse landbou in Afrika. Agri Limpopo meen de Jager se internasionale betrokkenheid is 'n reuse bate vir Suid-Afrika se produsente. 'n Franse vloeibare kunsmismaatskappy, Roleeg, het aangekondig dat hy beoog om die Suid-Afrikaanse kunsmismaatskappy Pravert oor te neem. Volgens 'n verklaring moet heelwat transaksies eers gefinaliseer word en moet die mededingingskommissie nog sy instemming verleen. Roleeg doen tans besigheid in 50 lande en wil deur middel van die transaksie 'n voetspoor in Afrika bewerkstellig. Daarmee vandag se nuus. Brassuda, leiers in tropiese veiding. En die weerverslag is moontlik gemaak deur Brassuda, leiers in tropiese veiding. Om volhoubaarheid en groei in die vrugtebedryf te verseker, bly Hortgrou op sy tone wat navorsing en opheffing betref. Kom ons kyk wat die organisasie hieroor te sê het. Die rol van Hortgrou Science is spesifiek om die navorsing in die kern- en steenvrugtbedryf te lei, te bestuur, loop in die orde van 110 verskillende navorsingsprojekte. Ek dink wat ook baie belangrik is die kapasiteit wat ons in staat moet hê om die navorsing te loop, en dit is die bestaande kapasiteit en baie spesifiek 'n redelike sterk fokus op toekomstige kapasiteit. Ons befonds in die orde van 40 nagraadstudente op 'n jaarlikse basis wat M en PhD's doen. Ek gaan gesels oor die naoesprogram van Hortgrou Science. So dit is taamlik 'n tyd en ook 'n ver end waar die vrugte moet gaan en baie kan verkeerd gaan in daai proses. En as dit gebeur, dan het die produsent verliese.
So ons mikpunt is om die verliese in die ketting te minimiseer. Ons het 34 projekte van om en by 6,7 miljoen rand en dan het ons ook in die laaste 2 jaar 5 miljoen bygekry van die departement wetenskap en tegnologie. Een van die groot suksesse wat ons behaal het is met forelpere en die probleem daar was hy het 'n koue behoefte van 12 weke voordat hy ordentlik ryp raak. Chili het ook hierdie peer geproduseer en ons moes wag voordat ons dit kon oorsee stuur. So ons het 'n program geloods waar ons die vrug bietjie langer op die boom laat hang tot hy eetryp is, dan geoes en gehanteer met 'n etieleen inhibeerder. Etieleen is 'n rypwordingsantagonis, so die peer word nie ryp en sag nie en dan kon die produsent dit onmiddellik verpak en oorsee stuur as 'n, soos hulle dit genoem, 'n crisp and sweet peer. En dit het so wat R20 'n karton ingebring, wat na so 4 jaar het ons so 1,25 miljoen kartonne van daai program uitgestuur en dit bring natuurlik R25 miljoen terug na die bedryf. Die hoofgoed waarop ons fokus in die gewasproduksieprogram is die boord van die toekoms. En dit wil sê basies waar ons bedryf moet wees ten opsigte van ons voedselproduksie oor 'n paar jaar vanaf, ten einde kompeterend te bly en ons produktiwiteit te maksimaliseer. En dan 'n ander groot aspek is om die risiko's vir die boord van die toekoms te adresseer. Die hoofrisiko's vir die boord van die toekoms is wat vir jaar baie mooi uitgewys word, is water of gebrek aan besproeiingswater, want jy kan uit die aard van die saak nie vrugte produseer sonder water nie, en dan klimaat. En baie spesifiek dan ekstreme klimaatsgebeurtenisse, maar dan ook verhitting wat maak dat ons bome nie genoeg koue kry in die winter nie en wat dit te warm maak vir die vrugte in die somer. I'm the manager of the crop protection program. We work on apples, pears and stone fruit. The disciplines involved in the program are entomology, plant pathology and nematology. There's an emphasis on integrated pest management that allows growers to reduce their chemical inputs or their synthetic inputs. There's also an emphasis on biological control and sustainability of the system. The bulk of our work is done at Stellenbosch University. There are a number of graduate students involved in that research, and hopefully these people would enter the industry and deliver the appropriate services to industry. Biological control agents can be anything from insects through to viruses and fungi and bacteria. They are used to affect economic control, and they are sustainable, residue-free alternatives to chemical control. So opsommend en die laaste gedeelte van die loop, as ek dit so kan stel, is wel die kommunikasie terug aan die produsent, aan die verbruiker van die inligting. En ons het 'n afdeling science communication, kommunikasie wat spesifiek daarop fokus om inligting te herverpak. Dit is dan vir ons baie belangrik om hierdie inligting by ons produsente uit te kry en by die breë publiek in 'n vorm wat verteerbaar is en toepasbaar is. Ons kyk nou hoe die afgelope week se termynmarkte gevaar het. Howard Blythe, die stigter van Agri Colleges International, het onlangs 'n draai kom maak om oor die wonderlike inisiatief te gesels. Landbouopleiding is en raak 'n al belangriker aspek in die landbou en verskeie spesialisgebiede vereis formele kwalifikasies. Howard Blythe is 'n boer met 'n passie vir opleiding en die stigter van Agri Colleges International. Goeiemôre en hartlik welkom by ons. Goeiemôre. Howard, kom ons begin by jou. Geef ons 'n kort beskrywing van jou en ook hoe jou lewenspad tot dusver verloop het. Elsa, ek is in Suid-Afrika gebore.
Ek is 'n boer. Ek groei avokados en macadamia-neute in die Polisievallei naby Anzanin. Ek was by die Royal Agricultural College, wat nou destyds die Royal Agricultural Universiteit is, gestudeer in Engeland. Ek het begin boer hier in die vroeë 1970s. My pa is afgetree en ons het die klein plaas ontwikkel tot waar hy is op die oomblik. Maar ek het met education begin, opleiding. Ek het 'n passie vir dit, ons het 'n plaasskool gebou. In die omgewing is daar 10 boere wat hulle se kinders toe kom, is so 120 kinders by die skool. En ek was die voorsitter by Unicorn Primary in Zanin in die vroeë 1988s vir 8 jaar. Ons het die skool geprivatiseer en daarna was die eerste voorsitter by Stanford Lake College in die Grootplaas area, dis nou 19 jaar terug. So ek het altyd 'n passie gehou vir opleiding. Maar hoekom nou juist by opleiding betrokke raak? Was dit maar net as gevolg van hierdie groot passie wat jy in jou hart daarvoor gehad het? Ons was, ek het 'n uitnodiging gehad om papier te gee in Peru by die wêreld avocado verenigings. They go every 4 years to Peru. En ons was in 'n bus in Noord-Columbia in Suid-Amerika saam met so 15 of 20 ander boere van die omgewing, avocado boere. En iemand het gesê die Coach House Hotel is te verkoop. En Nikki iemand het gesê ons moet daar 'n ouer huis vestig. En iemand anders het gesê nee, ons moet daar 'n landbou college stig. Volgens die feit dat die opleidings in die ondergedeelte below university level nou nie genoeg personeel deurstuur, goeie opgeleide personeel na die boerebedryf. Ek het gedink nee, ons moet miskien daaroor iets doen. En toe ek terugkom, toe raak ek in kontak met die Universiteit Stellenbosch, professor Dani Brink, en ons wou 5 nuwe colleges bou, brick and mortar colleges bou, privaat op die privaat sektor. Maar toe neem hy my na mense hier in Pretoria eintlik. And I was introduced to the concept of cloud-based e-learning. En ons is nou 19 maande in die proses en ons het 'n produk. En ons is nou besig om ons het klaar 'n ondertekening, collaboration agreement met Stellenbosch Universiteit. Ons het kontrakte met wat hulle noem Consilience Innovations in Mumbai, India, en hulle gaan die platform vir ons bou. En ons het ook 'n onderneming met 'n organisasie met die naam Desire to Learn, D2L, wat in Canada, hulle hoofkantoor in Canada, ja. En hulle gaan die cloud-based platform, die tool, they host the tool. Hier is die belangrikste landbougebeure wat die volgende paar maande plaasvind. Ons kyk nou verder na 'n gesprek met Howard Blight oor Agri Colleges International. Ons gesels verder met Howard Blight, stigter van Agri Colleges International. Howard, is ek reg as ek sê daar's ook strategiese vennote betrokke? Ja, die 3 headlocks is natuurlik Stellenbosch Universiteit, Consilience Innovations, wat gaan die tool vir ons bou.
Gail Jordan werk vir ons, sy het 'n kantoor in Stellenbosch Universiteit by die landboufakulteit. En sy kry best in class course content van die professors en so voort. En dan ons gaan die upload tot by Consilience in Mumbai, waar hulle die platform gaan bou en Desire to Learn D2L, hulle gaan die host wees van die tool. En hulle het ook 'n vennootskap met 'n organisasie hier in Suid-Afrika, Visions, wat alreeds vir 20 jaar in die hoë opleidingsgebied besigheid gedoen, basies in die privaat sektor. Dit klink baie opwindend. Watter tipe kursusse word aangebied en hoe word dit aangebied? Ja, ons gaan begin met kort kursusse, short courses in crop production om so te sê. Al die gewasse gaan aangebied word vir studeeropsies. Hulle sal seker tussen 6 en 8 weke se kursusse wees. Ons is nou besig om diplomas in 1 jaar, 'n 2 jaar, 'n 3de jaar, 'n spesifieke gewas of groep van gewasse en dan so 'n masters in agroecologies met marketing and economics. So daai 4 diplomas sal hopelik ook die eerste een sal hopelik ook hier in 2018 aangebied word. On the cloud, e-learning, op die mobile devices van enige plek, op enige tyd, provided there's internet connection. It's the new revolution in e-learning and it's very exciting. Dan wil ek ook gesels oor die bekostigbaarheid van die colleges. Ja, dis baie interessant. Die gewone bricks and mortar metodes van universiteitbou en colleges raak nou al hoe duurder. En ons sien fees must fall wat verlede jaar gebeur het. Nie net al hoe duurder, maar daar is nie plek nie vir die studente. Heel wat van die universiteite was 3 en 4 keer oversubscribed met studente. Hulle het nie plek om te heen nie. So die cloud-based konsep, die e-learning konsep, wêreldwyd vat nou 'n foothold en Desire to Learn het al reeds 15 miljoen studente op hulle platform wêreldwyd. En ons gaan ook ons gaan vir groot besigheid vra, koop 'n smartphone, sit in jou kantoor en dan kan die laagste mense, die sweeper ook en die farm worker, dan kan hulle ook inkom na ure. En ons gaan trots wees om te sê, ons gaan met adult literacy deur die landboubedryf kursusse aanbied vir hierdie mense, dat hulle kan redelik reguit opstaan met hulle skouers terug en deelneem aan hierdie fantastiese nuwe inisiatief van cloud-based learning en e-learning. Dit het ons ongelukkig ingehaal, maar ek dink dit is baie opwindend, want dit klink nie net vir my kreatief nie, maar ook effektief. So ons sê vir jou baie dankie dat jy vanoggend met ons kom gesels het. Baie dankie. Dit was Howard Blight, voorsitter en stigter van Agri-Colleges International. Ons fokus môre op die kleinveesuiwelbedryf en al sy uitdagings en gesels oor die Toyota SA internasionale jong afslaerskompetisie wat vanjaar vir die eerste keer tydens NAMPO aangebied is. Besoek agriorbit.com om weer na vanoggend se program te kyk en kuier môreoggend weer saam om 6:30. Bly ingeskakel vir die groot ontbyt om 6:00. Ons fokus onder andere op die huidige stand van sake met betrekking tot die kernkragooreenkoms en gesels met Rina Higu. Geniet die res van jou dag.